Ek het my mystery box ontvang, so ek maak hom vandag oop. Kom ons kyk bietjie wat het ons hier in. Ons haal net al die papiere uit. Kyk. So ek het gesê ek soek fantasy. So hier is 'n mooi puzzle en 'n bietjie bubbles en 'n kussentjie. Ons kyk, en 'n hangertjie en 'n kopbandjie. En hier is my outfit. Kom ons check. Hoe lyk hy? En dis al die mooi kleure, pink en pers. Hierso onderdeel, die bodeel, baie mooi. Dit is mal oor die kleure, dit pas so mooi. En dan het ek 'n laaste mooi poster vir die kamer. Baie mooi en baie dankie vir die baie mooi mystery box.